Goedemorgen en welkom hier bij Farm Space. Ons keier in Mossel Bay, dis die Cape Prestige Boeran Veiling. En samen met my soos ouder gewoonte praat ek met die rasadviseur. En dis nou Christopher Havenga. Ek kan een beetje gesels oor die ras self, hierdie jaar en natuurlijk oor die dieren. So, maak seker jy luister saam en kyk wat hier aangaan. Hier soos regtig iets speciaals vir allemaal. Christopher, morgen gaan het? Goed om jou, Tinus. Nee, baie goed, dankie. Christopher, is een lang jaar geweest, baie veilings, baie dinge, ons is hier bij afskeids ene vir die jaar. Yes. Net so vinnig oor, hoe voel jou gevoel hier die laaste veilingkie? Ja, het is dis lekker, ek volgend van my teler gesê, ek staan met een hart in my lied, ach, lied in my hart op. Lied in my hart volgend, ek denk, dit was een goeie jaar, en hierdie veilingse aanbieding is, dis ongelooflik baie sterk. So, nee, ek is baie opgewonde vir die dag het voorlees. Christopher, as ons so deur die jaar gaan en as een rasadviseur, ek dink die mense verstaan altyd alles wat jy doen, wat jy gaan nie, wat is die rol wat jy werkelijk speel elke dag in die ras en dan buiten met die mense, want dit is nie net beeste nie. Ja, dit is nog ons een groot vraag en ek of jy gesê het, jy weet, mens werk baie met die beeste, dit doen ons maar oor die algemeen om my werk is maar om advies te gee en met screenings en kerings en ek hoor net hierdie ene. En maar jou groot ding is jy werk baie met mense. En jy moet hierdie balans kan hê tussen al twee en jy moet altyd in die middel van die pad wees. Want jy moet pas op wat jy sê, jy moet altyd dink. Maar ek moet eerlijk sê, die Boeran mense is die lekkerste teler wat daar is. En ek sal ver gaan om sulke teler te kry. So dit maak het makkeliker, maar dit is heeltyd, een mens moet weet, jy moet ambassadeur wees vir jou ras. En maak die saak wat jy doen, jy moet altyd die beeste eerste stel. En ja, ek neem al die goed by. Christopher, jy het nou, ek weet nie wat jy weet nie, jy het nog een toekenning weggestap met die honde. So dit is een goeie week vir jou daar, maar jy sit dan, as ons hier so deurstap en ons kyk na die dieren wat hier is. Hier is, oor die algemeen, dit lyk het, dit wat jy met jou honde doen, met die beeste, dit kom deur. Daar is definitief een techniek en een oog waarna mens kyk. En dit is definitief, as ek kyk na Christo Meyer, dan die oog trek deur by allemaal, jy kan sien wie jy dit en waar kom dit vandaan. Of jy nou met een honder of jy met een meisin of jy met een beestboer, dit is die... Dit is alles die sel, die principe is alles die sel, en ek meen, en dit is ook wat ek sê, weet, ek dink ons, ek het met die visie ingekom in die ras, en ek dink allemaal het ingekoop, en ons het allemaal by mekaar gekom, en dit wat so lekker is, dit is een span, en ek sê altyd vir jou, dit wat ons recht krijg, is nie net ek, of wat teler nie, dit is ons allemaal, en allemaal het ingekoop in die visie, om die ras te verbeter, en as jy kyk, waar ons was, en waar ons nou is, is ek, en ek was self een teler 15 jaar terug, en 10 jaar seker nou uit die bedrijf uit, maar waar die Boeran was en waar ons vandag staan, denk ek is ons rechtig in een geweldige opwaarte neiging na kwaliteit, functionaliteit. Het gaan vandag oor om geld te maak met beest, kan jy mooi beest daar. Ja. So, en ek denk dit het ons recht gekry, en het is lekker om dit wat ek voel een mens moet doen, om het te kan uitleef, saam met my teler en een groot span van en op een van die dag met sy kadere te staan op een veiling. Chris, van ons laatste week het ons die veiling gehad daar in die centrale dele van die land, waar al baie van die ouwense dieren kom uit baie droge areas uit, van hulle herstel nog van die droogte, meeste van hulle herstel nog van die droogte, en dan krij jy een bykie kleiner medium raam bees, en dan kom jy by die veiling en dan sal jy sien, maar hier soos bykie hoor, hierdie groter, kleiner, bykie, jy het nie probleem aan my, dit is volgens jou is dit en dis wat die ras nodig het. Dit is, en jy het in enige ras, jy variatie nodig, want jy, as jy variatie het, kan jy speel met bykie groter, jy moet bepaal op jou plaas waarmee jy wil boer, en jou plaas gaan vir jou sê, wat is jou grootte van jou bees, want omgeving speel een baie groot rol. So, ek is nie, ek hou daarvan as al variatie in een ras, so ons sal altyd, ons sal een bul kry wat 950 kan weeg, en ons sal een bul kry wat 700 weeg. Maar hy tussenin, altyd die middel van die pad, is altyd jou veiligste richting om te beweeg en te peel. So ek hou van variatie, dit is een baie goeie punt. Ja, Christopher, so vinnig, jy so die dieren wat ek nog, wat baie opvallend is, en ek sien dit, ek het al verlede al ook
gesê, maar die toplijnen wat hulle hier teel, tussen die twee Christus, is dit is net, is ongelooflik. Dit is, en dit trek deur, en jy kan het sien, jy kan sien as funksionele goeie beest, vrouwelike beest. Ja, wat rechtig, die kwaliteit van die koeie is geweldig. En ons het, weet, ek leef baie, en miskien het 20 al gevoel, maar ek leef verskrikkelijk klem op ons eier van ons koeie. Ja. Maar dis deurgaans net ongelooflik. So ja, die vrouwelijkheid op die dieren is goed, die is baie goeie bulle. Ja. So, ek dink hierdie ouwens, as het 15 jaar veiling hierdie, en ek dink van nou is het net voor en toe. Ons het nog, het laatste jaar een baie goeie veiling gehad, geloos gaan hierdie jaar hierna heen. So ek dink, dit is een gesamentlike poging door al die telers, en ek het volgende vir die ouwens gesê, jy weet, as ons nie in eenheid kan wees nie, sal niks kan voor hom toe gaan, en hierdie ras is met telers en al, ons sal altyd ons eie opinies hê, ja. Maar as ons by eenheid kom, dan sal die ras voor hom toe gaan, en ek kan met trots sê, dat hierdie Boran manne is in eenheid om mekaar, ons het saam gesmeld, ons weet waar ons op pad is, en dit is ook om ons sukses en ons veiling sê. Christopher, ek moet vir jou sê, ek het nou die deur, wat my opgeval het, is hierdie jaar is die bulle, hier is soos rare goeie bulle, en ek is, en het is, hier is nie, die tijd van die jaar het baie meeste van jou, en sê het al reeds hulle bulle gekoop, het is nie, het wendig bul teel sy, of bul koop sy so nie, maar jy sal een fout wees om hier te kom kyk nie. Ja, hy is baie goeie bulle, ek dink hy is bietjie groter raam, bietjie medium, hy is baie sterk bulle, hy is poena bulle, so ek dink rechtig die manneke, maar kyk in die bulle, hy is sterk bulle, ek dink hulle praat vir self. Ja, ons kyk hier so, ek dink, my van die begin af uitgestaan het, maar hy is ook erkende of beproefde vaar, en dit is hy TTB 1337, nou hy het lang vir Christo binnen in sy kink gewerk, hy teel ongelooflik goed, en hy het nog so vinnig afgeleid, hy teel rooi, so hy doen het reg, en het is, as hy vir Christo gewerk het tot dusver, gaan hy definitief vir enige aanhou die job doen. Dit is een borsebal, dit is baie lekker bal, en hy het sy stempel op sy kader neer, en dit is, ek dink is een goeie bal om na te kyk, en maar ek, hier is denk 6 bulle of so op die vulling nou, en ek kan jy nog van die bulle koop. Ja. As jy stoet bulle soek, dan denk ek, hier is een paar wat jy kan doen. Ja, kijk, Vic Meyer het baie mooi poena bulle wat hier so is, wat hier nie op kan uitmis nie. Goeie lengte op die bulle, baie goeie bespiering waardeer, so ek denk die dinge is raar. Ja, Christopher, dankie vir jou tyd, en ons maak weer so. Ja, volgende jaar kappers om, dankie hoor. Goed, ja, het hulle dat al die pad hier so van Mosselbaai af, maak seker dat jy kom hier uit of jy kan registreer op Meerkat. Dis is jou laaste kans, hier so is definitief bulle wat een verskil kan maak en sy stempel afdruk, soos Christopher sê, en jou kudde kan voor en toe vat. Het is een goeie jaar vir die Borane en ek is baie seker, hulle gaan fantastisch afsluit. Jy kan ons hierdie ook live kyk vandag op YouTube en Facebook, net hier so op Farm Space. Tot die volgende keer, tot ziens.